Goeiedag en welkom by nog 'n les saam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal na die groot stryd. Ons is hierdie week by les 3. Die lig skyn in die donker plekke. Ons geheteks is in Johannes 12 vers 35. En Jesus sê vir hulle: "Nog 'n klein tydjie is die lig by julle. Wandel solank as julle die lig het." sodat die duisternis julle nie oorval nie en wie in die duisternis wandel, weet nie waar hy gaan nie. Kom ons bid saam. Ons jemmer so Vader, dankie dat ons 'n les kan doen. Dankie dat U ons seën met insig en wysheid. Dankie, die Here, dat ons kan leer van U woord. Ek vra dat U dit op ons harte sal skryf en ons harte sal oopmaak om U woord te ontvang. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Ons is by Sondag die 14de april kompromie satan se subtiele strategie kom ons vergelyk die volgende twee verse met mekaar Johannes 14 vers 6 en Johannes 8 vers 44 Johannes 14 vers 6 lees Jesus antwoord hom Ek is die weg en die waarheid en die lewe niemand kom na die Vader behalwe deur my nie en dan 8 vers 44 Julle het die duiwel as vader, en die begeertes van julle vader wil julle doen. Hy was 'n mensmoordenaar van die begin af en staan nie in die waarheid nie, omdat daar in hom geen waarheid is nie. Wanneer hy leuen taal praat, praat hy uit sy eie, omdat hy 'n leienaar is en die vader daarvan. Wat Jesus sê, is waar, omdat hy die skrywer van die waarheid is. Waarheid kom voort uit die hart van 'n alwys al lieftevolle, alwetende God. Hy is die fondament van werklikheid en van alle waarheid. In teenstelling hiermee is Satan 'n leienaar en die vader van leuns. Hy is bereid om leuns, bedrog, misinligting en 'n verdraaiing van die waarheid te gebruik om God se mense van die regte pad af te lei. Hy het Eva in Eden mislei deur die waarheid te verdraai, twyfel te saai en 'n blatande ontkenning van wat God gesê het. Satan se stelling, jy sal sekerlik nie sterf nie, in die konteks van die eet van die vrug was 'n duidelike teenstelling van wat God gesê het. Deur die eeue heen het Satan dieselfde strategie gebruik. Hy ondermyn die vertroue in God se woord, teenstrydig met God se geopenbaarde wil. Verdraai die skrif en quoteer soms die Bybel tot sy voordeel. Spreuke 23:23 lees: Koop waarheid en verkoop dit nie, ook wysheid en tug en verstand. Johannes 17:17: vers 17, Heilig hulle in U waarheid. U woord is die waarheid. Johannes 8:32: En julle sal die waarheid ken en die waarheid sal julle vrymaak. Mevrou White skryf in die Groot Strijd op bladsy 151 die volgende: Satan het goed geweet dat die Heilige Skrif mense sou verlig om sy bedrog te sien en om sy mag te weerstaan. Dit was deur die woord dat selfs die verlosser van die wêreld sy aanvalle afgeweer het. Met elke aanval het Christus die skuld van ewige waarheid opgehef en gesê: Daar is geskrywe. Elke voorstel wat die vyand gemaak het, Hy het hy beantwoord met die wysheid en krag van die woord. Om sy heerskappy oor die mense te handhaaf, as ook die gesag van die pauselike indringer, moet Satan hulle onkundig hou aangaande die skrifte. Die Bybel verhef God en plaas die mens in sy ware posisie. Daarom moet die heilige waarhede van die woord bedek en onderdruk word. Dit is die logika van die Romeinse kerk. Vir honderde jare is die verspreiding van die Bybel verbied. Die mense is verbied om dit te lees of in hulle huise te hê. En gewetenlose priesters en prilate het die leerstellings daarvan vertolk om hulle eie aanmatigings te staaf. As gevolg hiervan is die Paus byna algemeen erken as die plaasvervanger van God op die aarde, bekleed met gesag oor kerk en staat. Kom ons bid saam. Ons Hemelse Vader, dankie dat ons kan weet dat u woord daar vir ons is sodat ons nie mislei hoef te word nie. Help ons om ons oë oop te maak vir u woord, om te luister wat u vir ons wil sê. Help ons om insig te doen, op te doen met u woord, dat ons nie sal mislei word deur Satan se strategie nie. Ek bid, Here, dat u ons elkeen sal seën. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Baie dankie dat jy ingeskakel het. Tot volgende keer. God se rykeseën.